Dis eers net 'n ver afdreuning, ver genoeg om nie te steur nie. Maar dan skiet 'n paar moedswillige klippe met harde klanggeluide teen die bak van die grasnyer vas. En dit ruk Dawid finaal uit die lomerigheid van sy oggendslaap. Nou wiede! Hy trek sy polsoorloosie op die bedkassie nader en loer met een dik oog daarna. 8:30? Sjoe, dis nou 'n tyd om gras te wil sny. Wie sal nou so vroeg op 'n saterdagmôre so fliks wees? Die gras is 10:50 nog klam met oggenddou. Hy beur orent en swaai sy voete grond toe. Eers lekker uitrek en die gaap rek sy kake en rek sy oë sommer weer toe. Eers dan tref dit hom dat die grasnyer sommer baie naby aan die huis dreun. Dis in die tuin, voor sy kamervenster. Sou ouma Kornie dan die tuindienste se hulp ingeroep het? Waarwyd wakker storm hy na die venster en pluk die gordyne oop. So waar? Is dit darm nie spykertjie is nie? Suikersoet se boetie in standaard 6. Die oukie loop vol konsentrasie agter die masjien aan en ruk en trek dit behendig tussen die blombeddings deur. Druppeltjies sweet blink bokant sy wenkbraue. Dawid frons. Wat gaan nou hier aan? Wel, wie nie vra nie, sal nie weet nie. Hy tref ouma Kornie in die kombuis aan, besig om soetkoekies te bak. Ah, hy glimlag op sy mooiste. Môre, ouma. Sy begroet hom met 'n grom geluid en hy weet dadelik presies hoe die son vandag sal skyn. Hoekom het ouma vir spykertjie gekry om die gras te sny? Ek kon mos maar. Sy woorde verdwyn sommer toe sy ouma opkyk met sulke koue grys oë. Dion doen wat van hom gevra word en hy is nie bang vir werk nie. Hy wonder hoe spykertjie en ouma Kornie mekaar ken, maar hy waag liever nie om te vra nie. Ek het gedag het gaan reën, sê hy as verweer. Sy antwoord werk nie. Werk my ma vanoggend? Nee, sy maak kamma woonstel skoon vir die nuwe intrekker. Ek weet nie waar die danigheid kon suis vandaan kom nie. Ek gaan kyk maar of ek kan help. Hy maak eers 'n draai by spykertjie. Ey, skree hy en bedui dat die oukie die grasnyer moet afskakel. Môre, Dawid. Knop kop knik die in 'n groet. Hoe gebeur dit dat jy nou hier gras sny? Dawid hoop ek lyk indrukwekkend ongeërg. Ek het die tannie gevra en sy het ingestem. Sy betaal goed. Jy weet, skies, ek moet aangaan. Ek moet nog haar kar was en dan gaan gras sny 2 huise hier vandaan. Nee. Dawid se vermakerigheid gaan egter verlore in die dreuning van die masjien. Spykertjie lig sy hand verskonend. Dawid voel omgekrap terwyl hy aanstryk na die woonstel toe. Ouma Kornie het hom nog nooit 'n sent gegee wanneer hy gras sny of haar kar was nie. Hy skop vies na 'n klippie in die pad. By die woonstel is alles doodstil. Maar dis asof hy lewe in die plek blaas die oomblik toe hy by die oop voordeur instap. Sy ma, wat met die besem in die hand staan, begin haastig vee. In elk geval, sê sy, maar praat dan nie verder nie. Fred kug en kyk na hom met sy blou oë. Môre, Dawid. Dawid. Hy voel skielik meer genaakbaar teenoor die groot man. Môre, oom. Noem my Fred. Oom is so styf. Die man draai weg en hou hom besig met die verbindingspyp van die stoof. Hy wil hulp aanbied, maar hy weet nie waarvoor nie. Ek het maar net kom sê, ek gaan na Chris toe, ma. Julle kerels is nie vanmiddag dalk los nie.
Fred draai sy kop in sy rigting van waar hy voor die stoof gehurk sit. Vir Dawid is dit asof die man se stille krag hom weer soos 'n ligkrans omhul. Ons sal kan doen met ekstra hande wanneer ek vanmiddag my meubels aanry. Dawid druk sy hande in sy broeksakke. Ek sal hoor by Chris. Hy kyk bewonderend toe hoe Chris vol maakte rookringe voor hom sit en uitblaas. Kla jou ma nooit dat die kamer na rook ruik nie? Kla, nie sy nie. Sy sit dan nooit 'n voet hier nie. Jy is gelukkig dat jy nie my ouma vir 'n ma het nie. Sy sou destyds vir Jan vir van Hunks tot in Japan kon ruik. Jou ouma is bang jy word 'n man. Dawid grinnik saam en kyk in gedagte na die muur waar 'n groot prent van 'n Yamaha motorfiets spreek. Eenmaal, toe hy nog nie in die skool was nie, het hy op die gruisklippers in die oprit geval. Ouma Cornie het hom op haar skoot getel en sy knie met 'n nat lap skoon gevee. Snaaks genoeg, hy kan onthou dat sy vir hom gesê het hy mag maar huil. Sy het gesê, 'n man is net 'n man as hy kan huil ook. Om terug te kom na wat jy net nou gevra het, onderbreek Chris sy gedagtes. Ons kan die ou seker maar vanmiddag gaan help, as dit nie te lank gaan neem nie. Gaan ons vanaand vuurtoring toe? Hoekom nie? Ons het dan gisterand oorgeslaan. Gaan Gerard saam. Wat dink jy? Hy sal mos nie 2 aande na mekaar met 'n meisie uitgaan nie. Dawid knink bevestigend. Slank Gerard net een van hulle bly, is die wêreld doodtollies. Later slenter hulle al gesels in straat af na ouma Cornie se huis toe. Wat gaan jy doen wanneer ons volgende jaar klaar maak met skool? Dawid kyk afwagtend na sy vriend. Hy wonder al lankal of sy skoolmaat somtyds ook so onseker voel oor hul toekoms. Chris snuif die middag lug in en haal sy skouers op. Ag, ek weet nie, as my wiskundepunt verbeter, wil ek lugmag toe. Ek wou nog altyd die vinnige goed vlieg, soos mirages. Ek hoor Gerard wil nie regtig gaan studeer. Ja, Chris lag en tel 'n klippie in die pad op. Hy skiet dit sekuur tussen die takke van 'n boom in en 'n janfieskaal vlieg amper geluidloos op. Hy reken mos sy superbrein kan die mensdom van uitbuiting red. Dawid kyk gedagteloos na die sonbane wat deur die boomblare skyn en waarin miljoene stofdeeltjies ronddans. Wat van jou? Vra Chris. Dawid huiwer. Gemeet teen 'n regstudent en 'n vegvlenier, klink 'n huursoldaat maar taamlik afgewater. Ek weet nog nie so mooi nie, sê hy opblaas. Ek het net klaar besluit, na matriek maak ek nooit weer 'n boek in my lewe oop nie. Dawid grijns en wonder in die stilligheid hoe Chris Andersen sy doel wil bereik. Op die krop van sy eie maag sit 'n ijslike brandkoel. Almal weet so presies wat hulle van die lewe verlang. Hulle is nou by ouma se huis en loop swaiend oor die gruisklippertjies van die oprit. Fred se bakkie staan voor die woonstel, vol gelaai met meubels. Ek is bly julle kon kom, begroet hy hulle. Ek het net een ekstra paar hande hier wat my help, en ons moet nog die wasmasjien gaan laai. Chris grinnik skepties, maar steek darm hand uit om die man agter op die bakkie te help om die bank af te lig. Waar moet hy kom? Vra Dawid, toe hy die ander punt neem. Sit maar so lank voor die groot venster.
Fred se stem is gesmoord van waar hy besig is om 'n bedraam uit te lig. Die oomblik toe hulle deur die sitkamer se oop skuif deurstap, kry Dawid 'n vreemde gevoel oor hom. Dis asof hy buite homself in 'n droom beweeg. Dit moet die onbekende meubels in die bekende vertrek wees wat so maak, dink hy vaag. Nog voordat hulle die bank kan neersit, dwaal sy blik onwillekeurig na die vloerlys onder die venster. Dalk is dit nie daar nie, dink hy. Dalk is alles tog 'n droom. Maar dit is nie. Op die bruin vloerlys is daar 'n faalmerk. Ouma Cornie het natuurlik al die onaangename bewyse deeglik tot niet gemaak. Dit is nogal snaaks dat sy nie die afgeskaafde merk donkerder vernis het nie. Pas op vir jou tone, steun Chris voordat hy die bank taamlik hardhandig op die vloer laat neerplof.